Die feit dat ek kan Bybel lees in my taal en dat ek mense het wat insig kan gee binne in die taal, binne in literatuur en musiek, en hulle sê mos as 'n taal kan dig en 'n taal kan musiek maak, then the taal is arrived, it will never die down. Ek het voordeel daaruit getrek. Ek hoop iemand anders kan 'n boekie iewers somewhere kry wat julle kan uitdeel en weggee. Want ek dink julle doen baie belangrike werk. Spesifiek met die literatuur. Dit is 'n groot hulpmiddel vir mense om partykeer wat soek na goed, die Bybel net te vereenvoudig, veral as jy nog nie God as jou persoonlike verlosser ken nie. En ek voel dis 'n bydrae wat ek kan lewer, want ek weet mos dis 'n roeping ook vir die ouens wat die ding bestuur, maar jy het geld nodig om dit te doen. Die Bybel sê vir ons jy moet 'n tiende gee. Nou wil mense begin argumenteer, moet dit 'n tiende van jou gross wees, moet dit 'n tiende na belasting wees, dan het jy heeltemal die punt gemis. Jy gee soos jou hart voel.